Wat het gebeur my prachtig daai Desembermaand toe ons geleef het soos jet-sitters in Gordons Bay en hy warm overpriced flatboek die Portofino ijskrimpale with in view van die kaai en die wind wat aan mekaar ai waai en die lang green calico gordyne wat soos hande by die venster uit bye in a brief van someone uit somewhere my hand in die wind verdraait die hand van die see na die land en die flat nou eens klap soos een vallende boeing plummeting te see en jy wat vra why me en jou naaklijf skielik oor my swijnslik waai met jou hare in my mond soete sag soos edible underwear van arbeid en Timothy shampoo Timothy shampoo oesters op melba toast en perierwater daar die laaste oggend son op die balkon en nog nie in sy touwklok en alreeds buiten die happy screams van vakantiegangers met ice creams en jy wat skielik begin scream en die gordijne ruk uit op syne uit en topless vries in die ruit soos een overexposed foto uit een nou familie fotoalbum of een nou magazine ek dink ek sien dit nou sê jy we have lingered in chambers by the sea maar al die poetry shit means nothing now to me dat jy jou gordijne uit gaan haal en die laai by gekoop het op een Christmas special by Edgar's en Gordon's Bay en die somer was in sy maai en ek wat sê raai ons het gaan draai by Jane Seymour en is subsequently weer terug by Timothy shampoo Timothy shampoo Lissy Sirenes daar die nacht en toe een crash 33 op die wekker wakker was ons nie ek was alleen ek dink ek onthou my lief waar was jy want het was so alleen buiten het het begin reën en ek het uitgegaan in die verlate strate en jou jumbo golf was gone and gone down was a moon in the Pleiades middle of night en ek wat frantically hospitale van 'n Fintiki box en mambo jumbo met vakere genaaid was nie was nie daar nie maar nie warm overpriced flat van die by die window met jou hande buiten toe catching the rain, ek het jou gesien uit hardloop, sê jy en smile, bring jy goeie nuus vir my, het hulle uiteindelik my lyk gekry, doen my in guns en balsem vir my in, Timothy shampoo, Timothy shampoo, Timothy shampoo. Wat gebeur my skuchtige, voortvluchtige, prachtige, ongelukkige December maand toe ons self gesien het in die sunset in Gordons Bay in 'n warm, overpriced flatboek
di Portofino, Escampana, within view